Wat the fuck is die? Wat gaan nie aan? Daai poesgaatjie. Vinger hom! Vinger hom! Fuck, verkeerde gat! Eila, poes. Jou vinger is te kort. Gebruik jou pilletjie. Oeh, groot wiel! Orgasme, guy! Wee! Baba's bees. Wat fuck die tyd? Fuck. Ek dink hy weet. Hoekom is my hol so seer? Het jy my genaai, jylle poese? Jy dink jy's 'n cowboy, ek luister jou fucked up. Nee, fuck, dit was sy piel, dit was sy piel. Jy moes my maar genaai, ek hou van jou piel. Ek vergewe jou. Lekker pilletjie. Die poes.